dit met jou? Ek wil regtig weet. Jy is my broer en jy is my suster. Ek kan nie nou op hierdie oomblik by jou wees nie, maar ek wil regtig weet hoe dit met jou gaan. En daarom gebruik ek die tegnologie van die dag om via hierdie boodskap vir jou te vra. Jy kan my sommer dadelik antwoord as jy wil en doen dit as dit nodig is. As ek nie self by jou kan kom nie, kan ek altyd 'n medegelowige na jou toe stuur. Van hoofstuk 2 vers 19 tot 30 kry ons insig in die diepe geloofsverhouding tussen Paulus en die gelowiges in Filippi. Hulle is baie ver uit mekaar uit en die tegnologie van daardie dag was om briewe te skryf en dit dan met die hand te gaan aflewer. Dit het maande, weke en selfs maande geduur. Daarom skryf Paulus hierdie brief aan die Filippense en stuur hy vir Timoteus om die brief met die hand persoonlik te gaan aflewer. Filippense 2 vers 19 tot 24. Ek hoop in die Here om Timoteus gou na julle toe te stuur, sodat ek ook rus in my gemoed kan hê as ek gehoor het hoe dit met julle gaan. Ek het trouwens niemand met dieselfde gesindheid as hy en wat julle belange so opreg sal behartig nie. Al die ander soek net hulle eie belange, nie die van Jesus Christus nie. Maar julle weet hoe betroubaar Timoteus is. Soos 'n kind saam met sy vader, het hy saam met my die saak van die evangelie gedien. Ek hoop om hom dadelik te stuur, sodra ek gesien het hoe my sake verloop. En ek vertrou in die Here, dat ek self ook gou na julle toe kan kom. Kom ek lig so 'n paar merkwaardighede uit, wat ook op ons van toepassing is. Dit gaan nie hieroor blote menslike verhoudinge nie. As die Here wil, letterlik staan daar in die Here. Paulus doen in die Here navraag oor die gemeente. Timoteus is sy geestelike kind in die Here en hy dien die saak van die evangelie en van Christus. Paulus sal self ook in die Here na hulle toe wil kom. Dit gaan dus oor 'n diepe geloofsband wat onderliggend is aan wat hier gebeur. En ons moet as gelowiges in die Here aan mekaar dink en navraag doen. Die navraag mag nie net oor gesondheid en fisiese aardse dinge gaan nie, maar ten diepste oor ons verhouding in die Here. Paulus stuur 'n betroubare boodskapper om navraag te doen. Al die ander in sy omgewing het nie die regte gesindheid nie. Hulle het verskillende agendas en eie belange in hulle hart. Timoteus word gestuur omdat hy soos Paulus opreg is in sy navraag. Ons navraag oor hoe dit met mekaar gaan moet ook so opreg wees. Ons moet nie verskillende agendas hê of eie belange nie. Ek vra hoe dit met jou gaan, omdat ek wil weet hoe dit met jou gaan. Paulus stuur vanuit die gevangenis sy betroubare en geestelike seun Timoteus persoonlik met die brief. Hy stuur nie net die brief nie, maar hy stuur dit in persoon. Tegnologiese middele is 'n gawe van die Here, maar dit mag nie plaasvervangend word vir persoonlike kontak nie. Dit is aanvullend. Dit is 'n besondere handige hulpmiddel, maar om iemand in die oë te kyk en te vra hoe dit met jou gaan, is tog soveel anders. Mag ons in die kerk van die Here nie ophou om mekaar te besoek nie. Nie net van predikant en ouderling en diaken se kant af nie, maar mag ek sê veral ook van mede lidmate se kant af. Hoe gaan dit met jou? In die Here vra ek hierdie vraag. Hoe gaan dit regtig? Met jou gesondheid en jou daaglikse lewe, met jou verhoudinge en huwelik en gesin, maar hoe gaan dit daarom ook in jou verhouding met die Here? En ek kan nie nou by almal wees nie, maar ek kan iemand uitstuur. Gebruik gerus soos ek vanaand die tegnologie, indien dit nodig is. Liewe broer, liewe suster in die Here, ek wil regtig weet hoe dit met jou gaan. Goeienag.